Goed, ons gaan nou net so 'n bietjie na 'n paar bewerkings in Delphi kyk. So ons het al die gewones ook, soos plus, minus, maal en deel. Nou as ons hierso die antwoord bekyk, dan gaan julle sien dat as ek 1 by 2 tel, dan kyk natuurlik 3 en my antwoord se tipe gaan 'n integer wees. Wanneer ek dan nou weer die minus sommetjie doen, 10 minus 3 gaan vir my natuurlik 7 gee. Die antwoord is ook 'n integer. En as ek 10 vat en ek maal hom met 4, dan is dit 40 en die antwoord is 'n integer. Maar nou sodra ons nou deel, dan 4 gaan in 10 in 2.5 keer en nou is my antwoord 'n reële getal. So julle moet onthou, enige tyd wanneer jy in Delphi deel, gaan jou antwoord altyd 'n reële getal wees en daarom moet jy jou veranderlike stel as 'n reële getal. Goed. Die rekenaar weet van voorkeurvolgorde van bewerking, so as ek nou vir hom sê 10 maal 4 plus 1, dan gaan hy weet hy moet eers maal. 10 maal 4 is 40, plus daai enetjie gaan dan natuurlik 41 wees, en die antwoord is weer 'n integer, en dieselfde met hakkies, as jy hakkies in die sommetjie sit, gaan die rekenaar weet om eers die hakkies bymekaar te tel, 10 plus 20 plus 30, gaan 60 wees, gedeel deur die 5 is dan 12, maar nou weer eens, kyk mooi, al is die antwoord 'n integer getal, omdat ons deel, gaan en die deelteken gebruik, gaan daardie antwoord altyd verklaar moet word as 'n reële getal. Hierdie enetjie, omdat daar staan 10 plus 20 plus 30 en dan die gedeel deur sonder hakkies, gaan hy natuurlik eers die deelteken doen, en dan daarna gaan hy vir my die 10 en die 20 bymekaar tel, en dan, omdat ons nou gedeel het, weer eens gaan ek my antwoord verklaar as 'n reële getal. Goed, diff is die volgende veranderlike, is 'n nuwe veranderlike wat jy nie aan gewoond is nie. Nou diff staan vir die aantal volkere wat 'n getal in 'n ander getal indeel. So as jy nou kyk, 2 gaan in 10 in, die aantal volkere wat hy in 10 indeel, is natuurlik 5 keer, en die antwoord is 'n integer. Baie belangrik, diff kan jy slegs saam met integer waardes gebruik. Jy kan dit nie saam met reële waardes gebruik nie. Kom ons kyk, hoeveel keer sal 8 dan volkere in 10 indeel, en ek glo julle sal met my saamstem, 8 gaan slegs 1 keer in 10 in, en die antwoord is 'n integer. Hoeveel keer sal 10 in homself ingaan? Dit is ook 1 keer, en die antwoord is dan nou 'n integer. En hoeveel keer sal 12 volkere in 10 indeel? En natuurlik is die antwoord 0. 12 kan nie in 10 indeel nie, maar die antwoord is dan 0 en die antwoord is 'n integer tipe. Goed, mod is die volgende nuwe enetjie wat julle moet inleer in Delphi. Nou mod staan vir die res wat oorbly nadat jy gedeel het. So as ek nou vir 2 in 10 indeel, dan gaan hy mos 5 keer daarin, so my res gaan 0 wees, dan gaan niks oorbly nie. En dis 'n integer waarde. As ek nou vir 8 in 10 indeel, 8 gaan 1 vol keer daarin, en dit beteken dat nog 2 waardes oorgebly, wat dan ook 'n integer is. Goed, wat sal die res wees? Wat sal oorbly nadat ek 10 in homself ingedeel het? En dis natuurlik 0, en dis ook 'n integer. En dan hierdie enetjie is baie belangrik, kyk mooi, hoeveel keer, wat gaan oorbly as ek 12 in 10 ingedeel het? Nou, omdat 12 glad nie in 10 kan indeel nie, gaan daar 'n volle res van 12 oorbly, en dis 'n integer waarde. Kyk mooi die nommer 11, 12 kon nie in 10 ingedeel het nie, hy het 0 keer daarin gegaan, 0 vol kere, en nou wat bly oor, nadat ek vir 12 probeer indeel het in 10, en al 12 bly oor, want ek kan nie vir 12 in 10 indeel nie. Goed, die volgende ouetjie het julle al bietjie te doen mee gehad in die klas, ons het al 'n paar voorbeeldjies van hulle gedoen, en die square, die square staan mos vir kwadraat, square root staan vir die vierkantswortel, en pi is mos die pi van wiskunde 3.14, en abs is nou 'n nuwe enetjie, abs maak altyd enige ander getal positief. So as ons nou kyk, square van 25, die antwoord gaan natuurlik 625 wees, want 25 maal met homself
Die kwadraat van 25 gaan vir my 625 gee en dis 'n integer, maar die square root van 25 gaan natuurlik 5 wees. En dit moet julle asseblief onthou, gaan altyd 'n reële waarde wees. Square root gaan altyd geassosieer word met 'n reël. Dis net soos deel. Goed, pi, ken jy nou al, dis 3.14 en natuurlik is hy ook 'n reële getal. En dan het ons nou gesien abs is 'n veranderlike wat enige waarde positief maak. So al het ek 'n positiewe waarde agter die abs in, kyk mooi, die waarde van abs 7 gaan nog steeds 7 wees en dit bly 'n integer en die waarde van minus 7 in abs gaan wees positief 7. Abs staan vir absolute waarde en al wat absolute waarde doen is hy maak van enige negatiewe getal 'n positiewe getal. So ek kon net sowel daar 'n hele getal ingetik het en dan sou hy hom ook hierso 'n positiewe reële getal gemaak het, maar dan het hy nou natuurlik 'n reël geword. Nee, omdat hy dan 'n reël is. Goed. Die volgende tipe veranderlike wat jy moet ken is round. Nou round werk soos in wiskunde. Hy rond af, net soos in wiskunde. So as ek nou daai 2.45 moet afrond, dan gaan hy word 2.0, want 4 gaan glad nie die 2 se waarde groter maak nie. Die antwoord bly reël. 2.67 gaan nou natuurlik die 2, die 6, omdat hy 5 en groter is, gaan hy die waarde van 2 'n 3 maak. Goed, dan het ons 'n nuwe enetjie in Delphi wat jy moet ken en dis trank. Trank gee vir my die heelgetal gedeelte, so dit kap af sonder om af te rond. So hy kap af sonder om af te rond. Hy gee vir my die heelgetal gedeelte. So as ek mooi kyk na hierdie getalletjie, daai is die heelgetal gedeelte, hierdie is die desimale gedeelte. So hy gee vir my die heelgetal gedeelte, maar sonder om af te rond. So daardie antwoord daar gaan natuurlik dan 2 wees en dit word 'n integer. En dis eintlik wat trank ook doen. Trank maak vir my van enige reële getal 'n integer. Hierdie ouetjie, as ek hom gaan trank, want hy gee vir my die heelgetal gedeelte en hy kap net af sonder om af te rond. So die antwoord gaan ook 2 wees, al is hier so 'n 6. En dit bly 'n integer. Goed, vrek is gewoonlik nou maar trank se maatjie en vrek staan vir, dit gee nou weer vir my die breukgedeelte en dit gooi die heelgetal gedeelte weg. So daai was die heelgetal gedeelte, hierdie is die desimale of die breukgedeelte. So as ek sê ek soek die fraction van daardie getal wat ek daar in hakkies het, dan gaan hy vir my alles na die komma gee, maar dit kyk mooi, dit bly 'n reële getal. Hierdie enetjie gaan ook wees dan 0.6789. Alles wat agter die komma was, is die fraction gedeelte. Reg? En dis wat hy hou en die heelgetal gedeelte gooi hy dan net weg. Goed, dan het ons 2 ander, ink en dek. Nou, ink staan vir vermeerder of increase en dek staan vir verminder die getal. Reg? So dit decrease die getal. Baie belangrik, dit is slegs by integer waardes moontlik. So jy kan dit nie saam met 'n reële getal gebruik nie. Goed, kyk ook, let ook op na hoe 'n mens die funksie roep. Jy roep hom net so, daar's glad nie 'n dubbelpunt is gelyk aan betrokke nie. So hier as ek sê ink vir my 3, dan gaan hom 4 maak en dit word 'n integer. As ek nou sê ink vir 3,2, kyk mooi, dis 'n komma, nie 'n punt nie, dan beteken dit hy vermeerder die 3 met 2. So 3 word dan 3, 4, 5. Hy tel 2 by. Dieselfde met decrease, as ek net sê decrease en ek het 'n waarde binne in die hakkie, dan gaan hy daai waarde verminder met 1, so 3 minus 1 word 2, so integer, maar as ek sê decrease 3, en dan 'n 5, dan beteken dit ek wil hê hy moet 5 aftrek by die 3, en dan kry ek min 2, wat ook 'n integer waarde is. So mooi kyk, as ek net 1 waarde binne in die hakkie sit, dan trek hy by default 1 af. Maar as ek 'n komma insit met nog 'n getal, die tweede getal is dan die waarde waarmee ek wil hê hy moet die storieetjie verminder.
Goed, dan het ons twee ander, of hierdie volgende enetjie in Delphi, ons praat van power. Nou power is soos in wiskunde tot die mag, né? As ek hierso sê power 3,5, dan praat ek eintlik van, as julle dit so kan sien, 3 tot die mag 5 in wiskunde, né? So as ek die antwoord gaan uitwerk, dan gaan ek sien 3 tot die mag 5 is mos dan nou 3 mal 3 mal 3 mal 3 mal nog 'n 3, 5 3's wat ek met mekaar maal, en dit gee vir my 243, en dit word natuurlik nou 'n integer. Dieselfde met 'n power van 49 en dan 'n half, 0,5 is 'n half, nou hulle weet die vierkantswortel van enige getal is tot die mag 'n half, né? So die vierkantswortel van 49 gaan vir my 7 gee. Nou, ek hoop julle weet dat die vierkantswortel is altyd tot die mag 'n half. Goed, dis wiskunde. Goed, dan het ons so 3 karakter goedertjies wat ek wil hê julle moet ken. Die eerste enetjie is upcase. Wat doen upcase? Hy vat 'n enkele karakter en hy maak van hom 'n hoofletter. Uppercase vat 'n hele stringetjie en maak dit hoofletters. En dan lowercase vat 'n hele stringetjie en maak dit nou weer klein lettertjies. So as ek sê x is upcase van A, dan gaan die afvoer wees 'n A, en dit gaan 'n char wees vir my, né? My x gaan 'n character wees. As ek sê uppercase vir Pieter, dan gaan die waarde wat binne x gaan wees, gaan dan Pieter wees, maar alles hoofletters, en dit is 'n string tipe. En dan my lowercase, as ek nou vir Callie, wat hier half hoofletter, half kleinletter was, om lowercase, gaan hy almal klein lettertjies maak, en dan gaan hy dit as 'n tipe string werk. Goed.